Ek kom laai my kinders op by die skool, so ek sit net buite die skool weer en wag gou vir hulle. En ek sien hoe die soos wat hulle besig is om uit te kom en reg te maak om huis toe te gaan, besef ek die organisering wat dit vat om so 'n plek aan die gang te hou, weet om skoolstelsel aan die beweeg te hou. Dis beplanning en is voorbereiding en dis deurvoer en dis so is disipline. So daar's so baie wat ingaan om die masjien aan die rol te hou. En die kerk is nie anders nie. Die kerk is nie 'n plek wat glad nie georganiseer hoef te word nie. Ek dink byvoorbeeld as mens kerk hou onder die bome by 'n dam, moet ons reël wanneer om daar te kom. Ons moet reël wie kom. Ons moet kommunikeer wie doen wat as ons enigiets wil deurvoer of enigiets wil doen. En selfs al kom ons net bymekaar en weet die prediker deel net die boodskap en die mense keier net saam. Ek weet ons sê kom ons eet saam. Dis reëlingstref. Dis prakties weer. So daar's nooit eintlik 'n uh, ehm um, glad nie georganiseer nie. Maaks ek hoe ongestruktureerd of chaos of die feit dat mense opdog by mekaar en enigiets wil saam doen, vra 'n stukkie organisering, vra 'n stukkie beplanning of saampraat of dink oor wat doen ons hier al is dit in die oomblik. Al kry ons mekaar iewers en ons sê hi, hey, wat gaan ons nou doen? Waarmee is ons nou besig? So, of dit nou in die oomblik gebeur of dit vooraf gebeur. Elke liewe interaksie vra 'n Ek en jy moet met mekaar praat en saamstem oor wat gaan ons nou doen? Waarmee is ons besig? Wat maak ons nou? En dis so 'n fyn ding dat dit selfs gebeur as twee mense mekaar raakloop en net groet. Jy dan staan onmiddellik hierdie "Haai, hoe gaan dit? Goed doen met jou? Ehm um, wat snyspai julle?" Nee, niks nie, ons is maar besig met met die kinders se dinge en met my ma se dinge en ag die werk gaan aan. Weet ons is ons is in daai interaksie probeer ons mekaar voel vir Hoeveel gaan ek nou sê? Hoeveel gaan jy sê? Wat ons organiseer onmiddellik ons interaksie deur op deur hoe ons optree. Praat ons met mekaar en ons stem amper onbewuslik ooreen. Ehm um, as ek begin sê nee, dit gaan goed met my maande, dan weet ek, okay, ons small talk, ons praat nou. Maar as jy uit die weet staanspoor uit, jy's ek ly aan depressie. Dan is ek, oh, okay, goed, ons deel diep. Weet jy so wat ek al ons vir mekaar gee is ons gee mekaar amper toestemming ons um, stem ooreen dat hierdie is hoe ons nou gaan interact met mekaar gaan saamwerk. En ons sien 'n interessante ding van hierdie in hierdie week se Bybelstudie in Handelinge 6 waar die gemeente met mekaar pad stap en op 'n punt kom hulle begin agterkom, maar luister, ons gaan ons het hierdie behoeftes en ons sien dinge gebeur en ons kom agter dit kan nie so aangaan nie die die gemeente groei nou tot op so 'n plek dat ons 'n ander plan moet maak. Ons gaan 'n ons moet begin organiseer. En ons sien hoe hulle dan ehm um, sewe ouens aanstel om sekere take te verrig. Dis hoe ons die diakenstelsel gekry het wat ons in die kerk lank terug gebruik het en tot op 'n mate vandag nog is dit eintlik die meer diens, die die praktiese dinge doen in die gemeente. Dan het jy nou wat sal bekend staan vir Altimotius en Titus so as die ouderlinge wat die ehm um, VC en die woordverkondiging in daai te begeuder doen. So dis hoe meer verantwoordelik is, die meer wys is wat dan nou voorvat met die organisering van die gemeente en dan stel hulle nou 'n klomp ehm um, wit ouens aan wat wat die dienswerk kan doen, wat na nou die praktiese goedjies agter mekaar kan kry wat hulle nie bekant uitkom nie. So jy het inmiddels hierdie liggaam, hierdie die struktuur wat vorm organies, normaal, nou, net uit 'n hierdie is wat nodig is, begin hierdie struktuur vorm. En dan's dit interessant As ons Paulus se briewe later lees, waar hy praat van die oor die liggaam mekaar dien, saamwerk om ehm um, die liggaam op te bou, met die verskillende gawes en hy praat in Efesië spesifiek as ek nou, ek dink Efesië se ja, spesifiek van hy praat van die spesiale geskenke en hy praat op ander plekke van die genade gawes, genade geskenke. Nou een van hulle verwys na die hy, hy sal noem dis leedemate. Ons is die een is die hand, die een is die oog en ons is altyd nodig. Hulle het verskillende take en rolle wat hulle ehm verrig. Op 'n ander plek praat hy van spesiale gewas wat in die Grieks vertaal word as gewrigte. Dis die die die, die tussenin stukke wat die twee aan mekaar vasmaak. So die hand en die arm is aan mekaar vas met die gewrig. Die arm en die lyf is aan mekaar vas met die skouer en daai Noem my priesters, profete, evangeliste. Ek praat van 'n spesifieke tipe leierskap wat ons hier die DG is. Daar's daar's die groep mense wat by mekaar kom wat saam soek, groei, aanbid, wat in die Here se teenwoordigheid in op God se manier leef in die wêreld en mekaar help. Ehm um, weet wel ons dalk bietjie verdwaal of deur mekaar as met presies hoe lyk like dit en hoe werk dit? Wat ons mekaar herinner dit is Jesus wat gedoen het. En om hierdie groepe te organiseer om hulle by mekaar te hou is daar skakels, daar's gewrigte tussen en links wat die toutjies bymekaar hou en die ding mik in 'n rigting. En dis die leierskap. Jy weet so so oor jare vorm dit natuurlik en ons sien dit hier so in die eerste kerk, die wortels van die kerk wat wat so shape. Nou natuurlik was daar baie ander strukture rondom hulle. Die ehm um, Joodse owerhede, die koninklikes, die Romeine die Grieke het hulle hiërargie gehad van die die wyses, slimmes en die filosofeërs en die slawe en die plebs. Hulle het letterlik gepraat van plebs. En dis waansinnig word gekry het. Net om te sê die die common folk, die gewone mense, elke dag werkers. En in en Engels spreek ons ons van blue collar en white collar, né? Nee? So ons het hierdie natuurlike dous jou rol en jou plek in ons groep en hierdie is my rol en my plek in ons groep en ehm um, Paulus spreek ook die mense op die auditorium aan om te sê maar julle moet nie meer kyk op mekaar as gevolg van hierdie rolle wat julle het in hierdie uh, manier hoe julle teenoor mekaar staan in die gemeenskap nie ons moet ons is almal voor Christus eeners en ons sien dit ook in die organisering van hierdie eerste leiers in Handelinge 6 waar die woordverkondigers en die Diakons, die diakens nie noodwendig die weer die elders die ouderlinge en die diakens hier op die vloer nie. Hulle word nogal gelyk gesien, hulle word um, met ewe eweveel respek hanteer. En dan sit jy ook die leiers is die daarboes en die gewone mense hier onder nie. Dis 'n die leiers is die diensknegte. Jy weet ons kry dit hier deur die leiers is meer spesifieke mense wat ons kry om die behoeftes aan te spreek. So hoor hier, dit is 'n klomp interessante dinamika wat hierso gebeur. En dis die eerste helfte van hierdie baie kort hoofstuk. En in die tweede helfte kyk ons na die inleiding van um, Stefanos se storie. En ons gaan in volgende week se Bybelstudie meer spesifiek na Stefanos kyk. Ons begin al die idee kry van hoekom hoekom sy situasie uitdraai soos wat dit uitdraai. Sy en ek kon dit hy word mos gesteneig eventually. So geniet hierdie week se gesprek sien raak wat besig is om in die gemeente te ontwikkel en te gebeur en ons het die vraag in die gesprek gedoen so opgestel om te begin praat oor watse invloed het dit op ons gemeente vandag en hoe hoe kan ons dink oor hoe ons ons gemeente vandag ehm um, organiseer en struktureer en hoe kan dit goddelik wees ter wille van die evangelie om mekaar op te bou weet om daai hart van dit te bly beskerm so dis waar ons hierdie week praat so enjoy En mag dit 'n geseënde gesprek wees.